Eskatologie in die Bybel, deel 8. Ek is professor Ernest Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Javashoa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sou u belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, dink spesifiek aan die boek, die 2 sleutels tot die boek van Openbaring. Dis nou so 35 jaar gelede geskryf. En voor dit, of laat net anders sê, in totaal 35 jaar, want ek het 25 jaar navorsing gedoen aan hom. So as u sou belangstel, baie insiggewend vir die tyd, kan jy my kontak by my WhatsApp nommer 0722 367 124 of gaan na my webtuiste https://javashoa.co.za. Dis hoe dit hierbo geskryf is vir u gerief. As dit die eerste keer is dat jy na een van ons reekse luister, dan wil ek tog sê dat gaan na deel 1 van eskatologie in die Bybel en dan stap jy met dit deur. Dis baie goeie inligting hierso rondom dit wat besig is om in die wêreld aan te gaan. Dit is ook uiters belangrik dat jy inteken, die Engelse woord is subscribe, sodat jy verskillende kennisgewing kry van al die ander boodskappe wat ons ook mee besig is, die studies. Maak net seker dat jy het 'n pen en 'n skryfblok byderhand, as ook 'n 33 of 'n 53 Bybel. Vir u wat vir die eerste keer na die uitsending kyk of luister, ons vereenselwig ons nie met die volgende instansies of groepe nie, enige messiaanse groepe, die Israel Visie groepe, die Hebrew Roots Movement, the Sacred Name Movement, die JAP-beweging, Sewende-dag Adventiste, Rooms-Katolieke Kerk, Protestante kerke, Charismatiese kerke, en so kan ek aanhou. Ons behoort aan geen denominasie of organisasie nie. Ons is inteendeel net 'n eindtyd Bybelstudiegroep, funksioneer reg oor die wêreld. Ons gebruik hoofsaaklik die antieke Hebreëse name volgens die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rotterdam version. Hy's in geen boekwinkel in die wêreld te koop nie. Daar is nie 'n boekwinkel waar jy hom kan koop nie. Nie eens Amazon boekwinkels het hulle, of self Koem boekwinkels nie. Ek wonder hoekom nie. Jy sien, dit strook nie so lekker met hulle teologie nie, né? Volgens hierdie genoemde aantrek hier Hebreëse Bybel glo ons dat die name Here Jesus is 'n werklikheid Javashoa, naam van God is 'n werklikheid Elohim, die naam van die Here is 'n werklikheid Jaffa, naam van die Heilige Gees werklikheid die Ruach HaKodesh, halleluja. Nou ons gaan aan waar ons laasweek opgehou het. En ons gaan bietjie praat oor die 3de wêreldoorlog. Ons as bruid van Javashoa vandag in 2025 weet dat die oorlog wat tans in Israel en die omgewing aan die gang is, nie die 3de wêreldoorlog of die slag van Armageddon is nie. Daar's baie van hierdie valse profete wat weer opgespring het en gesê is die 3de wêreldoorlog is die slag van Armageddon. Hoe sê jou tannie Deborah, die rigter, ons is klaar in die groot verdrukking. Ja, sy lyk of sy deur die groot verdrukking gaan. Maar daar is geen groot verdrukking nie, glo my. Want die Bybel sê, niemand sal koop of verkoop sonder die merk op die regterhand en voorkop in die groot verdrukking. Kan sy nie Openbaring 13 vers 16 tot 18 lees en verstaan nie? Nou sê ek, waarom sal hierdie oorlog in Israel dan nie die 3de wêreldoorlog wees nie? Baie eenvoudig. Omdat die finale vredesverbond volgens Daniël 9:27, Daniël 12 vers 11 en Daniël 12 vers 12 nog nooit gesluit was nie. En dis die hoofrede waarom Dani Botha en die wat ons ortodokse Jode en die ouens totaal in die donker getas het. En hulle gaan vir ewig in die donker tas tot hulle by die regte tydlyn uitkom. So dis die rede, hulle verstaan nie die tydlyn nie. Hulle wil nie hoor aangaande die tydlyn nie. En dis Bybels, daar staan dit. Soos enige oorlog waarin Israel reeds betrokke was, is hierdie oorlog in Israel op die oomblik
ook net een wat sal kom en sal gaan. Nou ons weet nou vandag bietjie meer as wat ons geweet het 'n maand terug of so. President Donald Trump se vredesverdrag. Het is wonderlik dat die vredesverdrag tussen Amerika se president Donald Trump en die Israeliese eerste minister Netanyahu op 6 Oktober geteken is. En dit het veroorsaak dat daar tydelike vrede, hoor wat ek sê, tydelike vrede tussen die verskillende faksies in die Midde-Ooste sal wees. Oupa Bush, Amerika se ou president, seun Bush, Clinton, Obama, Yasser Arafat, Biden en nou Donald Trump, hulle almal het verbonde geteken met Israel en met die Palestynë. En elke keer spring die ouens op en hulle sê, dis die laaste vredesverbond. Dis meer as 40 jaar wat ek sê, dit kan nie wees nie. Hoekom? Want die woord sê Titus en Hebreërs dat Jahwe is geen mens dat hy kan of sou lieg nie. En weet jy wat? Sou hy sê en dit nie waar maak nie? Hy het ons sekere inligting in die Bybel gegee om te kan weet wanneer sekere goed moet geweet. Ja, sê Rooyes en die ander ouens, niemand weet wanneer Jesus gaan kom nie. Hy kom soos 'n dief in die nag, regtig? Gelees wat sê 1 Tessalonisense hoofstuk 5. Hy kom vir die dronkies en die hoere soos 'n dief in die nag. Hy sê, maar julle broeders, net die volgende versie. Maar julle broeders, wie is die broeders? Dis die bruid. Julle weet, Jahwe kom nie soos 'n dief in die nag nie. Halleluja. President Donald Trump het 'n wêreldraad van vrede vir die Midde-Ooste aangestel, wat 'n onmiddellike skietstilstand sal afdwing. Nou hy sê, almal van die presidente in die wêreld wil in hierdie raad dien, en dit is so dat die Arabiese state rondom Israel, almal wil deel wees van dit. En hierdie vredesraad sal verskillende wêreldpresidente dien, as ook meeste van die Arabiese presidente. Miljoene der miljoene dollars word deur hierdie wêreldlande in die fonds ingestort, om die oorlog getuiesterige gedeeltes en die Midde-Ooste weer te herbou en reg te maak. Maar daar is klaar gerugte dat Hamas en die Palestynë nie hulle die vredesverbond geteken, maar hulle stel nie belang om dit te hou nie. En die oomblik toe ek hoor van hierdie vredesverbond op die 6de Oktober, ek het die 7de opname gedoen, die nooduitsending, die vredesverbond is vandag geteken. Duisende mense het na dit gekyk. Toe sê ek, dit is tydelik. Dis al wat dit is. Want daai terroriste, daai Hamas ouens en daai Palestynse ouens, hulle wil Israel van die Engelse terme van die map afvee. Hulle wil hulle totaal uitwis. En Amerika sal dit nie toelaat nie. Nie op die stadium nie. Nou hoekom beskerm Amerika Israel so geweldig? Wel, Israel het van die rykste olievelde in sy grondgebied. Nou hoor ek daar's sekere roemers wat van hierdie spookpredikers maak wat sê, Israel, daar's geen olie nie, hulle het surveys gedoen en geboor en daar's geen olie in Israel nie. Julle weet nie waarvan julle praat nie. Jy weet nie waarvan jy praat nie. Hoe kan die hele woestyn gedeelte olie hê, maar Israel is sonder olie? Dink jy Amerika sal die triljoene dollars se oorlogtoerusting en missiele en van die beste vegvliegtuie en steltvliegtuie en jy noem dit lugafweer missiele en alles, dit kom alles van Amerika af. Dink julle hulle sal dit alles gee as daar nie die Engelse term is reward is nie, as daar nie 'n betalingsdag of 'n payback time gaan wees nie? En dis hoekom Israel so gesog is. En dis hoekom Hamas en al hierdie ander ouens Israel se grondgebied soek. Dis die olie. Hulle noem dit die swart goud, olie swart goud. Weereens het die doemprofete wie verkondig het dat die oorlog wat in die Midde-Ooste geheers het,
die begin van die derde wêreldoorlog sou wees, op hulle neuse gekyk. Toe hulle kom met dit hier op die internet en die YouTube en vernaam ons Suid-Afrikaanse spookpredikers. Hierdie ouens is regte clowns. Jy weet, as daar 'n skootklap of as 'n rookie wat trek, dan is dit Bybelprofesie in vervulling. Dis Bybelprofesie in vervulling hierso. Dit was al 3 jaar gelede toe Rusland Oekraïne inval, Bybelse profesie in vervulling. En nog niks het tot vervulling gekom nie. Toe gebruik hulle dieselfde skrifgedeeltes daarso in Esegiel, en nou het hulle weer dieselfde skrif 36, 37, 38 en 39. Nou gebruik hulle weer dieselfde skrifgedeeltes vir Jerusalem. Jy weet, hulle dis soos hulle suig so en hou hom so in die wind en kyk waar waai die wind. Presies, ek sê net hierso, hulle het presies op hulle neuse gekyk. Presies soos met 23, 24, September se wegraping wat so gebeur het. Ek het nog nie een van hierdie ortodokse Jode, en dis almal die ouens wat die derde tempel voorstaan en die Sanhedrin en al die goed. Ja, ek het nie een van daai ouens gehoor om verskoning vra nie. En gesê, sorry, ons was vals profete nie. Ons het die tye verkeerd gelees nie. Ek dink ek moet 'n toer reël na Israel toe. En al daai ouens bymekaar kry en sê, kom sit jy onder 'n boom vir 'n hele dag dat ek julle leer. Maar jy sien, dis hoe die Satan werk. Die Bybel sê hy kom soos die engel van die lig. Ja. Daarom verklaar die bonatuurlike geopenbaarde woord, toets eers elke gees en kyk of dit van Jahwe almagtig is. Toets elke gees. Daarom het ek met 23, 24 September se wegraping van Dani Botha onmiddellik gesê, daar bestaan nie so 'n ding nie, want jy kan nie die wegraping voor die wederkoms sit nie. So maklik soos dit. Jy kan nie die harpacho voor die parousia sit nie. Dis nie 'n manier dat kan gebeur nie. Nie volgens die tydlyn in Daniël 9:27, Daniël 12 vers 11 en Daniël 12 vers 12 nie. En dan sê Jahwe nog van die engel Michael, verseël dit tot aan die eindtyd. Baie sal dit ondersoek, maar dit sal nie tot die kennis kom nie. Dit verbaas my nie. Vernaam nie as hulle 'n agenda het nie. Agenda van Riebeeks. Ponde, shillings en pennies. Dis onmoontlik. Elke gees moet getoets word. 'n Gees is 'n mens. Klein g. Bybel sê toets elke gees. Ons praat nie eens van die demoniese geeste nie. Onmiddellik wanneer hulle hierdie goed sê, het ek gesê dit is onmoontlik. Hoekom? Want dit is nie skriftuurlik nie. En die Bybelse tydlyn wat ek op my selfoon het, wat ek vir u kan stuur as u my kontak. En sê prof, stuur vir my die tydlyn oor die 70 weke van Daniël en ook die laaste vredesverbond. Ek wil sê, almal moet dit hê. Weet jy wat, julle het al die ander rabbies getoets van die ander ouens en dit het nie gewerk nie. Kry myne. Meer as 40 jaar preek ek hierdie tydlyne, 45 jaar. Preek ek hierdie tydlyne. En dis die goed wat veroorsaak het dat die mense gesê het, ek was half mal gewees. Vandag is ek nog baie maler, want ons weet soveel meer. Maar weet jy wat, in al die malgheid gebeur het dat dit wat ek nog al die tyd gesê het en gebeur het, val presies in plek. Kry my boek Vasgevang in die Antichrist Systeem. Hy is 27 jaar gelede geskryf. En dit wat ek in daai boek geskryf het 27 jaar terug, gebeur vandag. En ek noem die tyd, die jaar 2025. By die jaar 2025 gaan dit en dit en dit en dit gebeur. Kry die Vasgevang in die Antichrist Systeem boek. Dis 'n A5 boek so dikke met 'n kopbeen voorop. Dis 'n dodelike boek. Daai boek behoort in elke huis te wees. Jy sien, as ons die dinge kan doen, dan gaan ons die Satan se werk teewerk. Elke keer wat ons so 'n boek in iemand se hand sit, of selfs die 2 sleutels tot die boek van Openbaring,
is Armageddon. Waarom 'n 4 Afrikaanse Bybelvertaling? Elke keer wat ons daai eskatologiese boeke in mense se hande insit, dan vernietig ons die werk van Satan. Hoekom? Hulle kan dit lees. En weet jy, in al hierdie jare, ons praat van 35, ons praat, ek het my eerste boeke geskryf so 30, net meer as 30 jaar gelede. Ek preek het al vir 45 jaar. Het ek nog nie iemand gehad wat my gechallenge het op dit nie. Wil u nie daar probeer nie? Ek sê hulle sê open invitation. Op die tydslyn. Challenge my. Geef my die skrifte. Moenie my sê my oupa het gesê of my ouma het gesê nie. Of die profeet gesê of daai profeet het gesê nie. Daar is nie sulke goed soos profete nie. Ja, die ouens wil profete wees. Hulle wil profete wees wat hulle wil geld maak. En weet jy wat? Jaffa laat hom nie bespot nie. Dis amper soos daai 7 skewe seuns van Skefa. Toe bestorm die Satan hulle. Ja, ek noem hulle skewe seuns, ja. Die bruid sal alles weet. Halleluja, halleluja. Hy sê nie die kerk sal alles weet nie. Die bruid kom uit die kerk uit, by die wederkoms. Halleluja. Hoe maklik is dit? Terwyl ons as Jafiste die eindtyd gebeurlikhede dophou, is dit wonderlik dat die Bybel verklaar, die bruid sal alles weet. In enige huwelik is dit die belangrikste ding. Die bruid moet van alles weet wat die bruidegom gedoen het, toe hy nog jonk en single was. Daar moenie geheime agterna uitkom nie. Hoe weet ons dit? Want sekere Nuwe Testamentiese beloftes, wat Jaffa almagtig, ek wil net sê, laat ek net dit in perspektief lees, anders kan dit verkeerd opgeneem word. Terwyl ons as Jafiste die eindtyd gebeurlikhede dophou, is dit wonderlik dat die Bybel verklaar dat die bruid sal alles weet. Niks met die ander ou se huwelik te doen nie. Hoe weet ons dit? Want sekere Nuwe Testamentiese beloftes, wat Jaffa almagtig aan die bruid van Jaffa gemaak het, moet eers vervul word. Die een ding kan nie voor die ander ding gebeur nie. Het jy gesien mense wanneer hulle koeke bak, hulle gooi 'n sekere tyd gooi hulle eiers in, sekere tyd sit hulle die meel in, sekere tyd sit hulle bakpoeier in, sekere tyd, daar's 'n sekere tyd vir alle dinge. Jy kan nie kom in die eiers kom inklots in lank voor die meel daar is nie. Daar's 'n rede vir dit. Dis 'n beproefde geheim. Hy sê, eers moet alles vervul word, voordat die slag van Armageddon kan gebeur. Daar's sekere dinge wat moet vervul word, want as Armageddon gebeur het, is dit verby. Waar gebeur die slag van Armageddon in die boek Openbaring? Maklik. Openbaring hoofstuk 20 vers 8. Gaan kyk daar. Die Gog van Magog het opgetrek. Lê teenoor Israel. Dis Islam. Die moslems, hulle lê reg. Hulle het klaar die Vatikaan oorgeneem. Klaar die Vatikaan verwoes. Alles. Nou kom hulle vir Israel. Op daardie selfde tyd sit Jaffa sy voet op die Olyfberg, Openbaring 19 vers 7 tot 21. Dan kom hy vir die 1/3 van Israel. Kom nie vir die kerk nie, soos wat Dani Botha sê nie. Hy kom nie vir die kerk nie. Die kerk het sy dae gehad. Ek wil in plain Afrikaans sê, die kerk het sy chips gehad, lank al verby. Hoe die kerk survive vir 7 jaar en 105 dae, sonder 'n mikroskyfie, hoe het hulle gekoop of verkoop, hoe het hulle geëet, hoe het hulle gelewe, hoe het hulle kindertjies groot gemaak, hoe het hulle, ek wil net weet, want hulle gaan aan, hulle is anti-christiese mense. Openbaring 13 vers 16 tot 18 sê, niemand sal koop of verkoop sonder die merk op die regterhand en voorkop nie. Ons gaan koop vandag iets by Woolworths en Pastor Rika stamp my, net toe ek wil betaal. Sy sê, kyk al, toe staan daar 'n plakker. This stills does not accept cash. It is cashless. Sekere van
van die kassiere vat nie kontant nie. Nou weet jy wat? Die oomblik toe ons dit sien, laat sy my aandag op betrek, want ek het nie gekyk vir dit nie. Die oomblik toe ek my aandag trek, toe besef ek hoe word die woord vervul in ons midde, in die tyd waarin ons lewe. Halleluja! Die boonatuurlike belofte aan die vrouens en die dames. Een hiervan is dat die vrouens en die dames ook eers deel van die belofte van haar vader Abraham moet word, voordat die slag van Armageddon kan gebeur. Moet die dames ook eers deel word van Abraham se belofte, wat Jaffa vir hom gegee het. Nou as ek nou vir u dit te vra, hoe dink u gebeur dit? Een hiervan is dat die vrouens of die dames ook eers deel van die belofte moet word, eers wanneer hierdie gedeelte reg verstaan, wanneer ons dit reg verstaan, sal ons terugkeer na die volk Israel en die woestynbewoners wie in en om Israel woon. Hierdie is uiters noodsaaklik. Jy praat van 'n tyd van Bybelprofesie wat in vervulling moet kom. Die Bybelprofesie kan nie tot vervulling kom as die vrouens of die dames en die jong meisies nie eers deel van Vader Abraham se belofte geword het, wat Jaffa vir Abraham beloof het, toe hy uit die land van die Galdeërs getrek het. Die heel eerste keer, toe Jaffa met Abraham 'n gesprek gehad het. Tussentyd is dit noodsaaklik om die eskatologie verwysing na die ewige lewe reg te moet verstaan. Die eskatologie, ek dink baie ouens die eskatologie het net te doen met die boek Openbaring en Daniël en die oorlog. Nee. Daar's eskatologie en bekering. Daar's eskatologie en heiligmaking. Het jy dit geweet? Kerk het dit vir ons nooit geleer nie. Soos ek sê, my eerstejaars studente weet meer as meeste pastore wat 3-4 jaar op 'n Bybelkollege gesit het, en predikante wat 7 jaar op 'n universiteit gesit het. Tussentyd is dit noodsaaklik om die eskatologie verwysing na die ewige lewe reg te verstaan. Jy hoor wat ek sê? Want hier is die ewige lewe. Jy kan nie die ewige lewe ontvang as jy nie die eskatologie in die ewige lewe kan verstaan nie. Iets wat jy nog nooit in die lewe hoor. Jy hoor vanaand iets wat jy in jou lewe nog nooit van 'n kansel of op die internet gehoor het nie. Wat verbasend is die feit hoe menige godsdienstige instansies en kerke gedurende die laaste 600 jaar soveel godsdienstige teologie en dogma geskep het, dat dit vir die algemene godsdienstige persoon onmoontlik is om presies te weet wie lieg vir wie. En dis hierdie sinnetjie, hierdie laaste gedeelte, wie lieg vir wie. Dit is nou, daar's 'n ding soos 'n slogan, dit is 'n kenteken. Hierdie is my kenteken. Wie lieg vir wie? Want ek is skaam om te sê, of bang om te sê, wie lieg vir wie nie. Want iemand lieg vir iemand. En elke keer was dit die ander ouens wat met die rooi gesigte weggestap het. Al wat ek Prof Hannes nou gaan doen, is vir u sekere Bybelfeite te wys. Ek gaan dit vir u wys. En u besluit of dit wat u wil sien, of u dit wil glo, of u dit ook dan eerder met minagting wil verwerp. As jy dit verwerp, sal jy nooit vir Jaffa Almagtig, dis God natuurlik, kan sê, ek het nie geweet nie. Hierdie aand sal teen jou getuig. Hoekom? Want jy gaan inligting hoor wat jy selde in jou lewe gehoor het. Die nuwe besnydenis deur genade. Die wat? Die nuwe besnydenis deur genade. Waarvan praat ons?
Ons praat om die vrouens in te trek te kry in die belofte van Vader Abraham 4000 jaar gelede. Hulle moet ingetrek word in dieselfde belofte wat die mans ontvang het, wat Abraham ontvang het, en sy slawe, en sy kinders, die seuns, almal, is om die vroulike geslag ingetrek te kry. Oom Angus Bakker sê, no women, men only, mannekampe. Dis 'n vrymesselaar werwingsveld daar, dis niks anders dan nie. Hulle doen dit voor as 'n godsdienstige geleentheid. Met alles te doen met vrymesselary. Ek het op my Angus Bakker en ons vrouens gaan kyk na dit, het lê op die internet. Ek sê omtrent 4-5 jaar terug het ek dit gepreek. Gaan kyk daarso. Die vrouens moet altyd uitgeskei word uit die koninkryks sfeer van dit wat Jaffa vir die mens beplan het, omdat dit vir die godsdienstige instansies goed werk. Volgens die bestudeerde skrifverwysings weet ons nou dat die vleeslike besnydenis die teken van die verbond tussen Abraham en Jaffa Almagtig sou wees. Die wat? Die vleeslike besnydenis. Hierdie sou 'n ewige teken wees, wat geen mens die reg gehad het om te verander nie. Is ek reg? Ja, dit is reg, want Jaffa het dit ingestel. As daar ooit enige verandering sou plaasvind, is daar net een, en dit is Jaffa Almagtig, wie die reg besit om hierdie vleeslike verbond te verander. Want dit is nie 'n geestelike verbond nie. Dit is 'n vleeslike verbond wat 'n geestelike betekenis het. Dis om te sê, dis my volk, hulle wat besny is. En vandag word die Islamiete besny, die Hindoes word besny, die Israeliese ouens word besny, die Messiaanse ouens word besny, en die ortodokse Jode, ons kan so aanhou. Die Afrika kulture besny, en ancestor spirit worshippers besny, terwyl die mensdom die waarde van die belofte verloor het. Nou sê ek weer, jy moet na dit luister. Hierdie sou 'n ewige teken wees, die besnydenis, wat geen mens die reg gehad het om te verander nie. Niemand nie. As daar ooit enige verandering sou plaasvind aan die besnydenis, is dit net Jaffa Almagtig, die Here God, as ek dit nou so mag noem, wie die reg besit om hierdie vleeslike verbond te verander. Ons weet reeds dat volgens Hebreërs 7 vers 18, Hebreërs 7 vers 18, maak 'n nota, dat Jaffa Almagtig die 613 wette van Moses, waarvan die vleeslike besnydenis deel was, geheel en al tot niet gemaak het. Het u dit geweet? Oor sê party van die ouers, nee, Moses sê, dit was Abraham se belofte, Jaffa het aan Abraham 'n belofte gemaak, Moses het dit maar net toegepas. Nee, dit was een van die 613 wette, die besnydenis aan die vlees, seker een van die belangrikstes, want dit was 'n teken om te wys dat hulle Israeliete was. Dan sê hy so, dat Jaffa Almagtig, het jy geweet dat hy die 613 wette van Moses tot niet gemaak het, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Gaan lees Hebreërs 7 vers 18. Lees die hele Hebreërs 7, dis baie beter. As jy tyd wil vat, lees die hele Hebreërs 7. As jy baie tyd het, vat die hele Hebreërs, doen die Hebreërs reeks. Dit lê op die YouTube, my hele Hebreërs reeks. Van Hebreërs 1. Dan val jy al van jou stoel af by Hebreërs 1 vers 1. Dis ook altyd sê, as jy daai goed gaan kyk, vat seatbelt saam, want jy gaan uit jou stoel uitval. Want die Hebreërs 1 vers 1 sê, in die begin het Jaffa
tot die volk Israel gespreek deur wie? Deur die oudtydse profete. Vandag in 2025 spreek hy tot ons deur sy seun. Halleluja, deur die Ruach HaKodesh. En dis ook weer die ander ouens wat op profete wees. Dis ouens wat sal wil gee. Ekskuus tog, om profete te wees. In die tussentyd sukkel hulle om die woord profeet te spel. Want die aanmanings en die goed wat hulle doen, strook nie met dit wat met 'n profeet saamgaan nie. Pastoor Neville Norden, 'n paar jaar gelede, hy het 'n ding probeer. Hy het by sy kerk kursusse aangebied vir 2 jaar, waar hulle profete oplei op 'n Dinsdag aand, vir 'n Woensdag, Dinsdag aand. Ek weet, wat van sy mense het dan na ons toe gekom, oorgestap na ons Bybelstudies toe. En hulle is vandag nog steeds volbloed Javiste. Waar jy geleer het in die kerk om te profeteer, maar het was nie gratis nie. Jy moes betaal vir die kursus elke maand. Ek ken my lewe dat ek dit hoor. Kan jy dit hoor? Wel daai tyd. Totaal new age, né? So wanneer ek sien dat dit is tot Hebreërs 1 vers 1 sê dat Jahwe het dit tot niet gemaak. Hy sê in die ou tyd het Jahwe gespreek tot die volk deur die profete. Vandag spreek hy tot ons deur sy seun. So ons het nie 'n profeet nodig nie. En dis hoekom die ouens in die donker tas met die wegraping en al die goed. Want daar's baie onder die ortodokse Jode en die Jode in Israel. Dis oorstroom van profete. Elke tweede ou is 'n profeet. Thus saith the Lord. En dan is die ironie vir my, ek lag so. Nou luister ek na al hierdie ortodokse Jode en hy all speak about God and the Lord. Hulle praat nie van Jahwe of Jehovah of nee, hy kom en dit is Jahwe hierso en dit is God there en dit is the Lord there en hulle is ortodokse Jode. So wat skryf die skrif af? Hebreërs 7:18. Jahwe het 613 wette tot niet gemaak. Weet jy hoekom? Want deel van die 613 wette was nie net die besnydenis, dit was ook die Sabbat en die feeste en die maande en die hoëpriesterlike bediening wat elke jaar plaasgevind het, waar die bloed van bokkies en lammetjies en diere geoffer was. Wat Jahwe het moeg geword. Hy sê ek het moeg geword vir julle feeste, julle sabbatte. Hy sê dit. Hy het moeg geword vir dit. Hy sê want julle dien my met julle mond, maar julle harte, julle sielsdimensies is ver van my af. Julle lewe in sonde, julle hoer en rumoer. Die aand voor dit tyd is om te offer, en môre kom julle offer, en as julle tevrede. En dis juist oor die ding met die hoëpriester, die hoëpriesterlike bediening, wat 'n ewel vir Jahwe was. Want hy moes eers vir homself en sy eie sonde offer. Het jy dit geweet? Hy moes vir sy eie sonde offer. Hoekom? Want hy was 'n mens. En toe maak Jahwe dit so niet, weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Hoe? Deur die bonatuurlike genadebloed van Jahwe, ons verlosser, ons ken hom by sy naam. Nie Jesus nie. Nee, daai ou is eers in die 16de eeu geskep. Hy het eers in die 16de eeu begin ontstaan. Want self AI sê vir jou die letter J, gaan druk net op AI op jou foon. When was the letter J created? Dan sê AI vir jou, vra vir AI. Hierdie ouens vra ons almal vir AI, alles. Dan sê hy vir jou, in die 16de eeu. Hy gee jou, is eintlik 1524, om presies te wees. Is die letter J geskep. Sodat die woord Jesus kon stem, wat Isis was. En die I en die J is nie dieselfde letter nie. Ek het al 100 keer oor dit gepraat. En AI sê dit. The I and the J is not the same letters with the same value
But some religious organizations choose to have it that way. Kan jy dit glo? AI sê dit vir jou. Dit is tot niet gemaak weens die swakheid en die nutteloosheid daarvan. Volgens hierdie vleeslike besnydenis, dan moet jy mooi luister, was daar nie redding vir die vrouens, die dames of die jong dogters gewees nie. Want hoekom sê ek jong dogters? Want hulle kan ook tot bekering kom. Want hulle kon nie aan hulle vlees besny word nie. Hulle liggame is nie van die aard, ek wil nie in detail gaan nie, dat 'n vrou kan besny word nie. Maar die mans aan hulle voorhuide was besny gewees aan die vlees. So wat noem ons dit? Dis 'n vleeslike besnydenis. Die volk Israel. Terwyl die volk van Israel nie Jahweh as hulle verlosser, saliger en Messias wou aanvaar nie, was dit alles deel van Jahwe Almagtig se saligheidsplan om ook die verlore 10 heidense noordelike stamme van Israel, dit was ons, ook die geleentheid te skenk om deel te word van sy belofte aan Vader Abraham. Ons ook, wie heidene was, die noordelike 10 stamme, wat heidene geword het. Hulle het nie meer besny nie. Die heidene het totaal weg, nadat Jakob se seuns, die 10 seuns, weggetrek het, in die noordelike 10 heidense stamme geword. Hulle kinders, die eerste geslag kinders was dalk nog besny, maar by die tweede, derde, vierde geslag kinders was besnydenis uit. Hulle het nie besny nie. En daarom sê die woord, Jahweh sê, dat hulle wie geen volk was nie. Het ek my volk kom maak, van wie praat? Hy praat van die heidene. Julle wat ver was, het ek naby gebring, deur die genadebloed van Jahweh, halleluja. Hoe sê hy vir ons? Alles was deel van Jahwe se saligheidsplan, om die evangelie van verlossing ook by die heidene uit te kry. Sodat die geleentheid geskep kon word, waar die heidene ook deel van Abraham se belofte kon word, wat hy van Vader Abraham ontvang het. Die enigste verskil is, dat die besnydenis wat op ons, die heidene, wat nou vandag bruid is, wat Jahwiste is, van toepassing sou word, nou moet jy mooi luister, nie 'n uiterlike vleeslike beteken van besnydenis nie. Dis nie 'n uiterlike teken van besnydenis van die vlees nie, maar dis 'n geestelike besnydenis, wat nie met mense hande verrig word nie, maar deur die genadebloed van Jahweh alleen sou dit kon plaasvind. Halleluja. Ek is so bly en dankbaar vir die genadebloed van Jahweh, wat my van my sondige lewe kon verlos het. So daar was die vleeslike besnydenis, volgens die Vader Abraham eers en later volgens Moses, 613 wette. En dan kom Jahwe en hy sê, hy's moeg vir dit. Hy's moeg vir dit. Nou as jy vir my sê dat die besnydenis was nie deel van Moses se 613 wette nie, hoekom sê die woord, of hoekom gaan die woord vir ons sê, dat Jahwe gaan vir ons sê, hy het nie meer behaag daaraan, laat ons aan ons vlees besny word nie, maar aan ons, hy praat van harte of ons sielsdimensie. Hoekom? Hoekom sal Jahwe nie meer behaag daarin, laat ons aan ons vlees besny word nie? Maar eerder laat ons aan ons sielsdimensie besny word. Wanneer ons nou die volgende skrifgedeelte gaan lees, so ons ervaar hoe hierdie geestelike besnydenis, halleluja, deur genade die verlore 10 heidenstamme, wie tot wedergeboorte gekom het, verander in die bruid van Jahweh. As ons tot verandering kom, bekering, wedergeboorte,
bekering, onderdompeling, dat nie die bekering, onderdompeling, wedergeboorte, heiligmaking. Halleluja, halleluja. Mens sê vir my, as Jaffa tevrede was dat die besnydenis als moes plaasvind, wanneer Nicodemus, wat 'n owerste oor 100 was, hy was 'n Joodse rabbi, wanneer hy in die nag by Jaffa kom, hoekom in die nag? Hy wil nie hê sy mense moet hom sien nie. Wanneer hy by die meester kom en hy hom vra, wat moet hy doen om gered te word? Hoekom sê Jaffa nie vir hom, hou aan met die besnydenis nie? Hou die 613 wette soos Moses julle geleer het al vir meer as 1000 jaar nie. Jaffa kom en hy skud daai hele kas. En hy praat van goed wat hy Nicodemus in sy lewe nog nooit gehoor het nie. Want Jaffa sê vir hom, bekeer jou. Hy sê, jy moet wedergebore word uit water en uit die Ruach, die Heilige Gees. Water en die Ruach. Nie die 613 wette nie. In die 613 wette van Moses is daar geen water of Ruach nie. Want as daar was, sou Moses selfs gered gewees het, toe hy die rots geslaan het met die staf. So wat doen Jaffa? Hy kom verander alreeds, voor hy gesterf het op die kruis, aan die struktuur, en dogma, en teologie, van die 613 wette van Moses. En vandag wil die kerke dit onderhou, protestante kerke, messiaanse kerke, jy wil in die 613 wette funksioneer, 7-dag Adventiste ouens, almal, ortodokse Jode, almal nou wil hulle terug in 'n derde tempel, in 'n red heifer, hulle sit alles terug in slow motion, agteruit weer terug, 2000 jaar gelede. Terwyl die woord sê, neig nie na wat agter is nie, strek na wat voor is. Nou sê hy, die besnydenis gedoen sonder hande. Kolossense 2 vers 11. Kolossense 2 vers 11. Nou verstaan ons dat in hierdie besnydenis wat plaasgevind het, is dit net vir die mans gewees. Volgens die instruksies van Jaffa. Onthou wat ek vroeër gesê het vanaand. Dis net Jaffa, nie eers Jaffa nie. Dis net Jaffa wat die 613 wette kon verander het. Dis net Jaffa, die skepper van hemel en aarde, wat die belofte aan Abraham, waarvan die uiterlike vleeslike besnydenis, die uiterlike teken of die sigbare teken was, kom verander het. Net hy. Nou luister wat sê die woord. Luister wat sê die woord. Kolossense 2 vers 11. Jy moet dit net al die tyd in gedagte hou. Geen mens het die reg gehad om dit te kom verander nie. Net Jaffa. Kolossense 2:11. In wie julle, dis die heidene, kyk maar na my vingers, ook besny is. Was die besnydenis belofte nie net vir Israel nie? Maar Kolossense 2:11 sê, in wie julle heidene ook besny is, met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, maar die liggaam van die sondige vlees af te lê. In die besnydenis van die genade van Jaffa. Wat doen hy? Ek het vir julle gelees, Hebreërs 7 vers 18 sê, dat Jaffa die 613 wette van Moses tot niet gemaak, weens die swakheid en die nutteloosheid. En daarom het hy ons 'n Nuwe Testament gegee. Nie geskrywe in die bloed van bokkies en lammetjies en duwe nie, maar in die bloed van sy seun Jaffa. Nie 'n hoëpriester wat eers vir hom sy eie sondes moet offer nie, maar 'n hoëpriester wat sonderloos was. Wat vir ons ook die offerlam kon word het.
wat nadat hy in die hemel opgevaar het aan die regterhand van die Vader sit, waar hy ons voorspraak is, sou ons 'n foutjie maak. Dan tree hy onmiddellik ons in, by Jahwe die Almagtige. Nou sê hy Kolossense, en ek wil hê jy moet hulle dit insink. Het help jy ons hardloop oor die ding nie. Dames, julle moet smile. In wie julle die heidene ook besny is. Met 'n besnydenis wat nie met hande, dis mensehande, verrig word nie. Deur die liggaam van die sondige vlees af te lê. Hoe lê ek die liggaam van die sondige vlees af? Ek bekeer my. Die apostels van Jahwe, wat 3 jaar onder sy opleiding was, wanneer die roog uitgestort word, dan daar's 120 in die oppersaal, dan is daar so 'n groot beweging en geraas, dat dit trek mense van oralste af. En dan kom daar mense by Petrus, Handelinge 2:36-41, en dan vra hulle vir Petrus, wat moet ons doen, broeders, om gered te word? En Petrus sê, bekeer julle. Nou wil ek hê dat u moet baie mooi luister wat ek nou sê. Ek verwys weer hier na Dani Botha, want hy het nou al 2-3 keer na Handelinge 2:36-41 verwys. Nou ek wil dit noem dat u hoor. Dis 'n teks wat ek mee groot geword het. Want ek het in 'n Jesus Only kerk groot geword. Was nie Jesus Only, it was Jesus Everything, hoor. Daai jare, vandag is dit nie so nie. Dis Jahwe Everything. Nou kom hy, en die ouens staan daar, en hulle vra vir Petrus, wat moet hulle doen? En Petrus sê eerstens, bekeer julle. Wat is die voorloper of die voorbereiding om geestelik herbore te word? Bekering. Wat beteken bekering? Draai om. Draai om van jou sondige lewe en kom terug na Jahwe toe. Handelinge 2:36 sê, en hulle vra vir Petrus, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê, bekeer julle. En laat elkeen van julle geonderdompel word. Nou net daar stop Dani Botha. Hy kom, en dan moet jy op sy video's kyk, hy sluk eintlik so, wanneer hy daar kom. Want hy weet, hy verkrag sy eie gewete, op daai oomblik. Hy sê, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word. En op die dag is daar omtrent 3000 siele gedoop. Nee, Dani Botha, dis nie wat dit sê nie. Jy sien, omdat hy in die AGS kerke preek, en by die volle evangelie, en by die in die 3 susters kerke, hy mag nie praat van die doop in die naam van Jesus Christus nie. Hy moet praat van die doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, Matteus 28:19, wat net titels is. Petrus staan op vol van die roog, en hy sê, bekeer julle, laat elkeen van julle geonderdompel word, in die naam van Jahwe tot vergifnis van hulle sonde. Dani Botha wil nie eers sê in die naam van Jesus Christus nie. Hy bly stil en spring hy so om. Soos wat die 83 Bybel 9000 skriftuurlike veranderings het en 18 versweglatings. So kom Dani Botha en hy vat sy eie versie weg. Want die Bybel sê, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam, in die 33 Bybels hy lees, in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van julle sonde. En julle sal die gawe van die Ruach ontvang, die Heilige Gees. En die wat sy woord met blydskap aangeneem is geonderdompel. In die dag is 3000 is toegebring, geonderdompel. Is 3000 siele toegebring of geonderdompel. Maar Dani Botha wil nie sê in die naam van Jesus Christus nie. Ek het 2 van sy verskillende preke geluister, waar hy oorspring en die doop in Jesus naam wegspring. Sies Dani, sies. Jy maak jouself om 'n profeet te wees. Jy kan nie eens lees wat in die 33 Bybel staan nie, of die 53 nie.
Sis man, dis 'n skande as 'n man jou gewete moet verkrag vir geld en populariteit. Ek wil sê, bekeer jou. Jy's nie net besig, jy's nie net 'n vals profeet nie. Jy speel in die hande van die Satan, omdat jy jou skaam. Jy wil maak asof jy Jesus alles is. Jy het moet nou die dag gepreek oor Jesus is alles. Daar's nie sulke ander Hebreëse name en goed nie. Jesus is alles, maar wanneer jy die kans het om te sê dat hulle gedoop was in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van ons sonde, dan spring jy van dit af weg. Dan sê jy, hulle is vervul met die Heilige Gees en die dag is 3000 siele toegebring. Jy gaan voor Jaffa staan. Want jy is die oorsaak dat siele doodgemaak word. Tensy jy jou gaan bekeer. Jy dink jy's bekeer. 'n Man wat 'n profeet wil wees, moet die waarheid verkondig. Jy moenie dit verkondig wat jou populêr maak by die ander ouens oor hierdie goed nie. En dis hoekom die Bybel sê, die wat jy dink eerste gaan wees, gaan laaste wees. En die wat jy dink laaste gaan wees, hulle gaan eerste wees. Die woord is geskryf, wanneer ons as predikers die woord wil preek, kom ons preek elke letter wat daar geskryf staan. Kom ons spring nie oor die goed omdat dit vir ons nie lekker is nie, of omdat dit nou jou kerkdogma en dogmatiek en teologie beïnvloed nie, en jou bankrekening beïnvloed nie. Ek is so bly, ek is losgemaak van die kerkstelsels en goed al, 27 jaar terug, en daarom kan ek met oortuiging die woord preek, soos wat geskryf is. Kom ek maak met vers 11 klaar. In wie julle die heidene ook besny is, met 'n besnydenis wat nie met hande verrig word nie, deur die liggaam van die sondige vlees af te lê. In die besnydenis, die genade van Jahweh of Jesus Christus. My sissies, hier is waar julle tot die bruid toegevoeg word, en waar julle deel van die belofte van Vader Abraham gaan word, as jy nie alreeds is nie. Ek wil sê, ek gaan hierso stop, tot volgende week as Vader lewe 'n gesondheid spaar, dan gaan ons verder, maar u kan gaan lees Kolossense 2 vers 11 verder aan, en kyk jy wat sê die woord, tot volgende keer as Jahwe wil, Maranatha, Jahwe kom weer, Halleluja.